Vandag herdenk ons die gelofte wat ons voorouers gemaak het en eer ons volkshelde wat Suid-Afrika gebou het met moed, geloof en hoop. Kom, staan saam met my by hierdie monument van herinnering en vier saam ons gedeelde erfenis. Ouma se geloftedag storie. Dit is 'n warm Desembermiddag en Ben sit op die mat in ouma Anna se sitkamer tussen 'n klomp speelgoed, klein karretjies, plastieksoldaatmannetjies en 'n paar beeste wat hy uit sy plaasstelletjie gehaal het. Môre is 'n vakansiedag en Ben is nuuskierig. Ouma, hoekom het ons nie môre skool nie? Pa sê dis geloftedag. Wat is dit? Stel jou voor, dis baie lank gelede, in 1838, toe daar nog nie motors of telefone was nie. Die mense het met ossewaans gereis. Dit was waans wat deur osse getrek is. Hulle het oor berge en deur riviere getrek op soek na 'n nuwe plek om te woon. Ouma neem 'n paar plastiekbeeste en maak hulle voor die karretjies vas, net soos osse wat voor ossewaans gespan word. Ouma, was hulle bang om so ver te trek? Soms ja, my skat. Die voortrekkers het dikwels gevaarlike dinge teëgekom. Wilde diere, siektes en ook botsings met ander mense wat reeds in daardie dele van die land gewoon het. Ouma pak die karretjies en die beeste in 'n groot sirkel met die klein soldaatmannetjies aan die binnekant gerangskik. Op 16 Desember 1838 het daar iets besonders gebeur. Die voortrekkers moes teen 'n groot groep Zulus veg. Daar was ongeveer 464 voortrekkers en ongeveer 25 000 Zulus of dalk nog meer. So hulle moes 'n slim plan maak om hulle self te beskerm. Hulle het hulle waans in 'n laar getrek vir beskerming. En toe het hulle 'n gelofte gemaak. Wat is 'n gelofte, ouma? Dit is 'n baie ernstige belofte wat aan God gemaak word. Die voortrekkers het vir God gesê: "As U ons help om hierdie geveg te oorleef, sal ons vir U 'n kerk bou en hierdie dag elke jaar onthou as geloftedag." En weet jy wat? Hulle het gewen. Nie een van hulle het in daardie geveg, wat die slag van Bloedrivier genoem word, gesterf nie. Wow, so God het hulle gehelp? Ja, en daarom het hulle elke jaar daardie dag herdenk, Geloftedag. En later, toe ek nog 'n jong meisiekind was, het ons op 16 Desember kerk toe gegaan en fees gevier om God te dank vir sy beskerming. Het ouma al ooit iets spesiaal gedoen op geloftedag? O ja, my kind. In 1938, 100 jaar na die slag van Bloedrivier, het daar 'n eeufees plaasgevind. Ek was nog klein, maar ek onthou hoe mense op perde en met waans na die Voortrekker Monument naby Pretoria getrek het. Dit is 'n reuse monument wat gebou is om daardie belofte te onthou. Ouma staan op en bring 'n ou fotoboek. Sy wys vir Ben 'n foto van haar as jong meisie met 'n kappie en 'n wit rokkie aan. Ouma lyk soos 'n prinses. Nee, net 'n trotse voortrekkertjie. Ons vir jou, Suid-Afrika. Ons vir jou, Suid-Afrika. Ouma, as die mense so dapper was, hoekom is dit dan 'n vakansiedag? Want ons neem die dag af van werk om te onthou. Dit is nie net om te rus of by die swembad te lê nie. Dit is om te dink aan die dapper mense van lank gelede en om dankbaar te wees vir wat ons vandag het. Ouma, kan ek môre my plastiekmanne so in 'n laar pak en dan kan ons ook 'n liedjie sing? Dis 'n pragtige idee, my kind. Môre gaan ek vir jou help om jou eie geloftedagstalletjie te bou. Vertel ek weer die storie, net vir jou. En so leer klein Ben Op die mat tussen sy speelgoed dat Geloftedag nie net 'n vakansiedag is nie, maar 'n dag van herinnering, dankbaarheid en erfenis. Want soos ouma sê, As ons nie ons stories onthou nie, my kind, dan vergeet ons wie ons is. Oh. Hier staan ons nou in stille eer voor God van hemel en van aard. Ons harte vol, ons knieë neer, sy hand het ons bewaar. Hy is ons skild in storm en stryd, deur donker nag, deur tyd en tyd. En as hy ons beskerm vandag, sal ons sy naam verklaar. O Heer, ons maak 'n gelofte nou, met moed, liefde en geloof so trou. As U ons lei, in U beskerming vou, sal ons U dank elke jaar tot U eer bou. 'n Dag van rus, 'n dag van eer, 'n Sabbat vir U, o Heer, en in die huis wat U beskerm, sal U lof weer klink vir ewig. Ons kinders sal ons woorde dra, die storie van U trou herhaal, van hoe U oor ons wag geslaan, deur veld en vlam en dal. En onthou, deur goeie dade te doen en respek en liefde vir mekaar te hê, kan elkeen van ons ook 'n held wees. Lekker dag, mede-Suid-Afrikaners. Moenie vergeet om te like, in te teken en hierdie boodskap van herinnering te deel nie. Met elke woord 'n bietjie geskiedenis, 'n boeremeisie se lied vol plesier en mis. Onthou jy die aande vol sterre daarbo, wanneer ons sit en lag, almal kalm en vernoot? 'n Bokkie roep van ver uit.